Hi preppers, ek baie van julle gaan ons nou oor na hierdie gashieterkies toe, soos hierdie enetjie. Nou gaan julle die veiligheidsgoedjies wys wat om te doen. Gewoonlik sit julle mos net 'n fret sealing tape in en dan draai julle hom vas en dan daar aan die agterkant draai julle die klampies vas. So ek gaan julle nou wys net 'n vinnige manier om dubbel seker te maak dat hierdie ding nie lek nie. OK, vinnig julle vat bietjie sunlight liquid, gooi dit in 'n bakkie. Kry my te ou lappie by julle, vat so louwerige water, gooi dit in, dit so 'n bietjie dilute. OK, so wat julle doen is, julle maak die lappiekie lekker vol van hierdie seepwater, hier binne, laat hom so oordrip, wat ook al afval, sal julle later net skoon maak. So daar is daai, en dan maak ons hom oop. Geen babbelkies nie. OK, soos julle kan sien, geen babbelkies daar nie. Geen babbelkies hier nie, dan weet julle hy is veilig, en dan kan julle man sit. Daar sy, nou hulle seker gemaak, daar kom geen ligborrelkies uit nie, dan toets hulle hom, nummer 1, druk hom af, nummer 2, kyk as hy gaan vat, en dan nummer 3. En dan so sal julle kyk dat die veiligheid reg is, dis nou om te voorkom dat enige ontploffings is, of dat die mense vergas word in die huise, maar daar sy julle,